Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Vanoggend toe ek ry, toe is daar iets baie baie moois wat vir my opspring. Ek sien 'n klomp perskebloeisels. Die bome staan in blom met al die bloeisels. En toe ek dit sien, toe is daar so opgewondenheid in my binneste. Jy sien, ek hou nie van die winter nie. Winter moet daar moet winter wees. Dit moet koud wees, kieme moet doodgaan, moet 'n verandering in die seisoen wees. Maar toe ek die bloeisels sien, toe besef ek die winter is op 'n eind. Augustus het aangebreek en September is dit lente, 'n nuwe seisoen. En so gebeur dit ook in ons lewens dat nuwe seisoene aanbreek. Miskien is jy moeg vir dit wat besig is om in jou lewe te gebeur. Miskien voel jy jy het nou net genoeg gehad en is tyd vir 'n verandering, is tyd vir iets nuuts. Jesus sal 'n nuwe seisoen in jou lewe laat aanbreek. Geef hom die geleentheid, maak oop, geef hom die kans dat hy ook 'n nuwe seisoen in jou lewe laat aanbreek. Saam met die nuwe seisoen kom daar mooi, kom daar lenteblomme en 'n nuwe seisoen is altyd 'n wonderlike tyd. So, wat sê ek vanoggend vir jou? 'n Nuwe seisoen kan aanbreek in jou lewe en Jesus maak dit moontlik dat daar 'n nuwe seisoen in jou lewe aanbreek. Herlewingsgroete.